Dag sê. Wat 'n voorreg vir my om jou te groet op hierdie dag. Is net so na 3:30. En jy glo, môre is dit 'n jaar terug wat ek ook hier op die pier gestaan het en jou gegroet het en met jou gepraat het, en ons was opgewonde oor hierdie 2020. En ja, hy's 'n paar ure oor en dan is ons klaar met 2020, en wat 'n jaar. Wat 'n jaar. Ek dink elkeen van ons het 'n geweldige storie om te vertel oor 2020. Maar die 26ste Maart, daai aand 7 uur, toe president Ramaphosa klaar met hierdie land gepraat het, toe ons in 'n hard lockdown 5. En dinge was net nooit weer dieselfde tot nou hier waar ek nou met jou staan en praat. Ons is terug op 'n level 3. En snaaks genoeg, dit is hartseer vir my, aan die ander kant moet ek maar lag ook daaroor. Jy mag dobbel, jy mag fliek, jy mag eet. Jy mag in die malls rondloop. Maar ons mag nie kerk. Die Here help ons. Wat 'n dag gelaat. Ek moet jy my sussie bietjie wat. Ek dink ons het elkeen iets om te vertel oor hierdie jaar. Hierdie jaar was moeilik. Hy was nie maklik. Ons het baie uitdagings. Baie mense het hulle werke verloor. Finansies is in die drein af. Ons het mense na ons verloor wat siek geword het met COVID. Jy weet, vanmôre staan ek in stort en die volgende kom hier dinge in my kop op. En dit is maar net my eie ding wat ek graag met jou wil deel. Ek sien ons is besig met 'n oorlog. 'n Derde wêreldoorlog. Maar die verskil met hierdie oorlog, hier's nie wapens nie. Hier's nie pantservoertuie en voetsoldate en helikopters wat lugafweer doen. Nee. Hierdie is 'n vyand wat onsigbaar is. Hierdie vyand se naam is COVID-19. Jy hoor kort van gewondes. As ek sê mense wat geskiet is, mense wat positief gediagnoseer is of positief getoets is met COVID. Die volgende oomblik hoor jy daai selfde persoon het gesterf van hierdie oorlog. 'n Mens lees dit alles en dit is vir jou sleg, want dis wanneer mense wat jy ken na aan jou sterf. Ek het hierdie week weer die ding gehad, Kersdag. Persoon saam met wie ek groot geword het in Kroonstad, daar my tuisdorp. So oud soos ek. Laas Sondag siek geword, hospitaal toe, Kersoggend. Toe sy dood. Sy vrou was ook positief getoets met COVID. Sy is ontslaan. Mense, hierdie oorlog is 'n werklikheid. Hierdie onsigbare oorlog wat ons mee besig is. Maar weet jy wat? Ek wil vir jou sê, die Here was vir ons goed. En ek gaan jou weer bemoedig uit hierdie kosbare woord. Jesaja 41. Twee plekke sê die Here bykans dieselfde. Hy sê Jesaja 41 vers 10: "Moenie bang wees nie. Ek is by jou, moenie bekommerd wees nie. Ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou. Ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou." Vers 13. "Ek is die Here jou God. Ek vat jou hand. Ek sê vir jou, moenie bang wees nie. Ek help." En dit los ek vandag by jou. Die God wat ons deur 2020 gelei het. As hy jou en my lewe spaar en ons word môreoggend wakker, gaan dit dieselfde God wees wat ons in 2021 gaan help. Ons weet nie wat gaan gebeur nie. Hierdie oorlog is nog nie verby nie. Maar ek sluit af met hierdie skrifgie. Psalm 18. Dawid sê die volgende. Hy sê, "Met my God storm ek 'n bende, met my God spring ek oor 'n muur." Wees jy geseën. Wees veilig. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. Dra jou masker asseblief. Ek moedig jou aan. Kom ons maak onsself nie skuldig aan hierdie goed. En weet net dat God is nog steeds lief vir jou, want jy is vir hom baie kosbaar. As die Here wil, gaan ek eersdaags weer met jou weer praat op 'n Maandag en 'n Vrydag. Geniet vanaand saam met jou mense, geniet môre se Nuwejaarsdag en wees veilig. Ons gesels weer. Shalom.